Hey mate dogs, hoe lyk het nou? Is 2019, ons kap het nog flow. Ons het 10 jaar lang, hierdie gat gegrou. Die ding raak diep, maar bitter min goud. Hoe kan ons ooit regtig weet wat het alles beteken? Ek reken ons al drie is seker al meesters. My beker is redelijk leeg, maar ek zweer ek probeer om het weer te oorweeg met een degelijke sin van dankbaarheid. Die bus is te vol, kyk hoe val hulle uit. Ons bly staan op die stuy, soos drie konings van tyd. Ons music is time, dus dit bly hulle by. Ons druk hierdie shit soos een kar ongeluk. Ons druk hierdie shit soos een kar ongeluk. Ons druk hierdie shit soos een kar ongeluk. Ons druk hierdie shit soos 'n kar ongeluk. Kyk, ons staan op die stage soos drie konings van tyd. Ons music is timeless, dit bly julle by. Of tenminste is dit wat ek sê vir myself. As die chaos, die orde omhels in die hel. Arcade parking lot, 3 uur in die ochend hier. Kinders word nog vrot en niemand word jonger nie. Die stad is 'n dowe god. Ek skree soos 'n hongerdier. Is dit 'n aanvaarbare lot? Is hierdie die donker uur? Ons druk hierdie shit soos 'n kar ongeluk. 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 Albert Camus, Koos Du Plessis. Te vroeg gevat, bloed en machine. Of dalk is vroeg, nie die regte woord nie. Want wie die vonk verstaan, hierdie tydlijnkie. Ek het meeste van die op een vliegtuig geskryf. Die teerpad is heel wat te bloedig vir my. Ek probeer om vir my is na jou lijn dier die wolke. Kar ongeluk. Ons druk hierdie shit soos 'n kar ongeluk. Ons druk hierdie shit soos 'n kar ongeluk. Hoe lyk het nou? Dis 2019, ons kap het nog flow. Ons het 10 jaar lang hierdie pad gebou. Ek soen julle nou met 'n mond vol goud. Hey my dogs, hoe lyk het nou? Dis 2019, ons kap het nog flow.